gaan dat ek kan onthou was my lewe 'n spookstorie. Ek het 'n lys gemaak. Lys vir wat? Wanneer die flit my kan doodmaak. Ek het al 480. Ek dink dit sal goed wees vir jou van Arie. Vloek besigheid daar weg te kom en 'n bietjie vars lug te kry. Moet jy miskien net waarsku jou oupa en ouma is 'n bietjie anders as ons. Pas dat jy nie jou sak op Bing Bing sit nie. Dis niks nie, oupa. Nee, hy is daar. Almal dink hierdie is 'n kerie, maar sy is regtig 'n kerie nie. Wat is dit? Sy doen oorstaf. Hoe kan jy help hierdie bietjie vir my en Bobesie nie? Wie is Bobesie? Kom by die natuur van tyd. Dit is 'n wye spektrum film. Vir groot mense, vir ou mense, vir kinders, vir laerskoolkinders. Want die storie is so universeel en die storie raak so aan elke mens. Daar's 'n boodskap en 'n liefdesboodskap en 'n survival boodskap vir elke mens daarin. En ek dink dit is een van die oulikste Suid-Afrikaanse stories wat in 'n lang tyd wat vervilm is. En sien die film en ek is seker jy gaan my saamstem. Die belangrikheid van hierdie fliek, ek dink is veral vir kinders, is dit deel met hoe om angs te oorwin as mens, as kind, en dit leer jou om op te staan en te veg. Meerkat Maandag het 'n regtige mooi boodskap. Dis 'n regtige 'n true fliek. So mense kan maklik hulle self binne in daai situasie plaas en almal is bang vir iets en die fliek gaan basies oor jy moet oor jou vrese kom en op 'n ander manier. Want dit is 'n belangrike film omdat almal in hulle vrees het wat dikwels in jou eie kop is wat jy moet oorwin. En elke karakter in hierdie fliek gaan deur iets, hulle eie vrese wat hulle oorwin. En die lewe is die einde van die dag baie mooi. Ek dink almal gaan iets saamvat met hulle as hulle dit gekyk het en dit is verskriklik mooi geskied. I think the film resonates with a lot of families, you know. I think there are so many themes that are aligned in the film, the themes of hope, the themes of overcoming fear, themes of strength, of family, of unity, of love. You know, and there's so many things that are happening in the movie that I think every family can pick a character and identify themselves with them. There's Oma, there's Opa, there's my mother, there's Gideonette's mother, Gideonette's father. There's a story with a very important message about how you can your fears in the eye can look and your fears can overcome. And this is ongelooflijk mooi geskied en dit is regtig, as ek sê, dit is 'n avontuur story en ek dink dit is belangrik vir meisies en vir vrouens om hierdie fliek te sien. Ek dink die publiek moet hierdie fliek gaan kyk omdat dit 'n magiese story is en 'n pragtige story wat regtig harte gaan aanraak. En dit is 'n fliek vir almal. Dit is regtig nie 'n spesifieke groep mense wat daarna moet gaan kyk nie. Dit is net 'n lieflike verhaal weer 'n kind te word, om weer te besef dat wonderwerke moontlik is, om weer fantasie te beleef, om skoonheid te ervaar. Daarom moet jy die fliek kyk.